Goeiemôre julle almal. Ons is vandag hierso by Arrie se dam. Ons gaan 'n bietjie kyk of ons 'n paar van daai lekker mooi dik vis hier kan vang. Dis my derde keer wat ek hier vang. Ek het al twee keer in die somer hier gevang. So ons gaan 'n bietjie kyk wat maak hy in die winter. En okay, kom ek wys julle my bait presentation. Okay. Ek vat 'n Minion floatie wat my banjo weergawe is. Skien hoekom? Ons vang redelike klein hoekies, ons sal maar kyk wat is, hoe sal dit gaan vandag. Dan vat ek 'n klein cinnamon deegietjie. Ek weet hulle is baie baie lief hierso vir cinnamon ook. Sit ek hom net so agter die deegietjie, net om die geur te dra. Ek wil graag hê hy moet die hoekie bietjie lig. Okay, right. Vat ek hom, dan hak ek hom net so terug in die bolletjie. Trek die byste kant net so terug in die bolletjie. Dan vat ek 'n klein bietjie amandel garlic. Nie te veel nie. Eers maar kyk wat wil die vis hê. Dan vat ek minion, weer eens banjo, my weergawe. Weet hulle is baie baie lief hierso vir piesang. Nie te veel nie, is 'n lekker sterk piesang. Dan gaan ek so 'n bietjie CX opsit wat my FX weergawe is. Gaan ook nie te veel opsit nie. Net so lekker blerksie. Net om daai lekker soet karamel in te kry. Gaan ek hom net so vat en hom so paste. So. En dan ja, dan sit ek hom so naas moontlik aan die riete. Ek het hom nou so 'n paar balletjies uitgegooi, net om vinnig 'n paar balletjies te kry, so 'n bietjie minion op elke balletjie gespuit om daai piesanggeur daar te kry. Uitgemeet, dit is so 75 meter, so naby as moontlik aan die riete. Ek het hom uitgemeet op 75. So ja, kom ek wys julle.